niet mijn verstelling is zo recht krijg, is vreselijk jammer. Dan zijn. Goedemorgen, welkom bij Christus mijn leven gemeente. En welkom bij hierdie eredienst. Ik begin een nieuwe reeks, die strijd om jouw verstand. Hier is deel 1. So kom ons buig ons hoofde saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer uw woord te open en te gesels oor belangrike aspekte van ons geestelike wandel. Ons weet dat u elke persoon sy hart voorbereid vir hierdie bespreking. Dankie daarvoor. Ons vra vir 'n seëning en ons vra vir u teenwoordigheid by elke persoon, maak nie saak of hulle op YouTube is, of bij ons saamverkeer, wanneer ons meer as een persoon bij je plek is nie, ons weet dat u teenwoordig daar sal wees, baie dankie daarvoor. Dit bid ons nederig om in naam. Amen. Kom ons blaai naar 2 Korintiërs 10 vers 3 tot vers 5. So maak gerust julle Bybels oop. Die titel is Die strijd om jou gedagtes. Deel 1. Die strijd om jou gedagtes. 2 Korintiërs 10, versies 3, 4 en 5. Want al tree ons in menselijke zwakheid op, voer ons die strijd niet in menselijke zwakheid nie. Die wapens van ons strijd is immers niet menselijk nie, maar dankzij God, krachtig om sterk vestings af te breek, redenaties te vernietig, en ook elke skaans, wat opgerig word teen die kennis van God, ook neem ons elke gedachte gevangen tot gehoorzaamheid aan Christus. Elke gedachte gevangen tot gehoorzaamheid aan Christus. Sedert die tuin van Eden was dit Satanse strategie om ons gedachtes vast te vangen en ons denken te verdraaien, zodat ons niet die waarheid duidelijk kan verstaan nie. Een misleiding is materialisme. Een ander is blootstelling aan dit wat afbreek. Een ander is die aanbieding van die wetenschap. Zij was een prachtige vrouw. Skoonheid boe verbeelding. Dit was een prachtige, welige, botanische tuin type omgeving. Maar daar was één ding ongewoon aan die hele situatie. Zij daar gestaan en met een magnifieke slang gepraat. Sy het geen idee gehad wat die betekenis van hierdie onderhoud was nie, maar hy het. Dit was die aanvankelijke skermutseling, wat ontwerp is om mensen te betrek bij die grootste strijd wat hy heelal ooit zou ervaar. Sy het na sy argumente geluister, en hij het haar bedrieg. Daar die oomblik van zonde het haar alles gekost. En sedert daar die tijd was Satanse bestendige strategie om die verstand van die mens te laat dwaal en te boei. Jy sien, my vriend, my vriendin, jou verstand is die enigste ding wat jou van die dieren skei. Jij het een maag, een hond het een maag. Jy het een hart, een koe het een hart. Maar net die mens het een verstand, wat rationeel is, wat kan redeneer en dink van oorzaak tot gevolg. Jou verstand is die enigste toegangsinstrument wat jij tot God het. Om daar die reden, sedert die intrede van zonde in hierdie wereld in, het Satan probeer om die gedagtes van die mensdom gevangen te neem. En dat jy die aanvallen van die duivel kan weerstaan. Dat jy die fijn lijn wat soms tussen waarheid en dwalinge kan, wat daar lê, kan onderskei. Dat jy die verskil kan ken tussen dit wat aanvaarbare christelike gedrag is en dit wat sonde is. Moet jy al jou verstandelike vermoëns in Godse beheer plaas. Om hierdie lewe reg te kan lewe,
sal jou al jou verstandelike vermoëns in Godse beheer moet plaas. Jy onthou, in sy grootste krisisuur was Jesus in hierdie einste gebied aangeval. Trouwens, jy sal ook onthou, dat die soldate vir hom asyn gemeng met mirre wou gee, om sy pyn en sy sintuie en sy verstand te verdoof. En hy het dit geweier. Satan se bestudeerde pogings was om die denke van die mense gedagtes te verdraai, sodat hulle nie die kwessies duidelik kan raak sien nie. En ek glo, vriend, vriendin, dat hy 'n hele rits van hierdie misleidings vir ons dag gereserveer het. Die duivel het op ons geslag neergedaal, met 'n spervuur van hierdie misleidings in volume, waarvan die geskiedenis nog nooit voorheen ondervind het nie. En ek wil graag vandag, wat ek as vyf van sy meest duivelse en verraderlike en suksesvolle strikke beskou, met jou wil deel. Luister terwyl ek lees uit Matteus 19 versie 16 tot 20, Matteus 19 16 tot 20, en kyk, niemand het na Jesus gekom en gevra, Meester, watter goeie ding moet ek doen, sodat ek die ewige lewe kan kry? So iemand het na hom toe gekom en gesê, watter goeie ding moet ek doen, sodat ek die ewige lewe kan kry? Dit is 'n vraag wat ons allemaal vra van iewers in ons tyd, in ons lewe, een of ander tyd in ons lewe. En hy het geantwoord, hoekom vra jy my nie uit oor wat goed is nie? Daar is net een wat goed is. En as jy die lewe wil binnegaan, moet jy die gebooie nakom. En hy vra hom watter. En Jesus antwoord, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuie gee nie. Eer jou vader en jou moeder, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En die jongman sê vir hom, dit alles het ek nagekom. Wat kom ek dan nog kort? Nou my vriend, my vriendin, luister na Christus se antwoord, soos aangeteken in vers 21. En Jesus het vir hom gesê, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings, en gee dit vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemele hê, en jy kom hier en volg my. Gaan verkoop jou besittings en volg my. En toe die jongman hierdie hoor, het hy bedroef weggegaan, want hy het groot en baie besittings gehad. En hier was 'n jongman met dollar randtekens in sy oë. En hy het die vinnigste warmgemaakte strydwa in die dorp gehad. En seker 'n pragtige huis en bediendes en varswater swembad in sy agterplaas. Ek spekuleer maar net. Dit sê wel dat hy groot hoeveelheid besittings gehad het. En hy het egter op sy haksteen gedraai en weggestap. En jy lees nêrens weer van hom in die woord van God nie. Wat 'n tragedie. Nou vriend, vriendin, in die oordeelsdag sal daardie jongman besef wat hy kon gehad het in vergelyking met al die dinge wat hy opgehoop het en intussen sedert sy dood na as vergaan het. Jesus het hierdie probleem destyds 2000 jaar gelede beveg, net soos jy vandag daaroor teen dit moet veg. En dit is die nommer 1 van hierdie groot misleidings van die duivel deesdae. En dit is materialisme. Die ryk jong heerser het hieroor geen insig gehad nie. Besef jy dat 'n groot persentasie van die produkte wat by die apteek te koop is, nie eers 15 jaar gelede bestaan het nie?
Een groot percentage. Daar was nog nooit een geslag wat so oorstroom is met dingen soos ons generatie nie. Een bank adverteer landburgers leen hier. Die duivel wil jou graag laat dink dat de dinge, besittings, die antwoord vir jou hartshonger is. En dit is nou die dag baie grafisch gedemonstreer in een tijdskrif advertentie. Daar was hier die klein model huisie, gemaakt uit hout. En in daardie huisie was hier die klein model gesinnekies, pa, ma, sienkie, dochterkie, enzovoort. En in die advertentie kon jij in die sitkamer inkyk, die dak was niet daar nie. En dit was duidelijk weens dat hulle alles besit het wat hulle nodig zou hebben en nog meer. Daar was een rooie sportmotor in die oprit. En hulle het rondom een prachtige meubelstuk in die sitkamer gestaan en onder die model huisie was hier die woorde. Ons mooiste herinnering is die dag toe ons Samsung TV gearriveer het. Jy sien, vriend, vriendin, die wereld skets die prentjie, dat as jy net genoeg dinge het, dan is jy gelukkig. Jou vrou is siek in die hospitaal, kry net een Samsung TV, dit los die probleem op. Dis die indruk, dis belaglik, maar dis die indruk wat hulle geef, vir geluk, vir alles, vir sukses. Jou seun gaan uit saam met die seuns van die skool, en raak een bykie onverskillig en rol die voertuig. Kry net die Samsung televisie, dit los die probleme op. Nou is ek nie nou kunstmatig nie, my vriend, my vriendin. Ek probeer net bloot illustreer hoe baie werkelijk hierdie dinge is en waarvan ons praat. Rook hierdie sigaret en dan jy hierdie voordele. Dra die pak kleren en dat jy die voordele. Drink hierdie drankie en dat jy die voordele. Drink hierdie swart goed in die bottel en dat jy geluk. Die duivel wil jou graag laat dink, dat as jy net genoeg dinge het, die hartshonger bevredig sal word. Nog nooit tevore is soveel dinge beskikbaar nie. Ons moet een nieuwe yskas koop, want die een wat ons verlede jaar gekoop het, het ronde hoeken. En die nieuwe modelle is nou rechthoekig. En ons wil nie hee, dat ons bure sien, dat ons een verouderde yskas besit nie. Dit is hoe advertenties ingerig word. Hulle trek aan jou emoties. Ek dink ons behoort een nieuwe woord, by ons woordeskat by te voeg. Ontwarring, bevrijding, losmaking. Want dit is een baie werkelijke moontlikheid hierdie. Hierdie oorvloedige eeuw, dat ons so gemakkelijk hier raak, dat ons heimwee na daar die beter land sal verloor gaan. En dit, vriende, is deel van die duivelse plan. So die eerste van die groot misleidings van die duivel is dus materialisme. Nummer twee van die misleidings wat die duivel so suksesvol gebruik, is een beheptheid met seks. Deesdae lees 2/3 van westerse mans seks tydskrifte. Deesdae kyk 79% mans tussen die ouderdomme van 18 en 30 ten minste een keer een week na pornografie. 67% van mans tussen 31 en 49 kyk minstens een keer een maand. 50% van mans tussen 50 en 68 kyk maandeliks na pornografie. En hierdie studie beweer dat 3 uit elke 10 mans tussen die ouderdomme van 18 en 30 is dagelikse kykers van pornografie. Dagelijks. En die persent vir vrouwe is net so rapsie minder as die mans.
Stel jou dit voor. En intussen het Hollywood synoniem geword met verdorvenheid en morele achteruitgang. Een van die dinge wat meer as enig iets anders doen, om moraliteit te vernietig, is rolprente en televisie, stories, seepies. Met al die verborgen subliminale versteekte kenmerken, wat die onderbewustzijn direct beïnvloedt tot actie. Selfs kinderrolprente het het klaar in. Jy durf nie eens dat jou kinders na enige Disney prent kyk nie. En wanneer dit by sonde kom, is Hollywood synoniem met Sodom en Gomorra. Dit is nie meer net een ewige driehoek van seun ontmoet meisie en dan kom iemand anders in en steel die een van hulle weg nie. Die mensdom is nie meer daarmee tevrede nie. Deesdae is alle Hollywood produksies deurweek met die verdorwe, die perverse en die vuil en die onnoembare. In de poging om dit te regverdig, sê Hollywood, wel, dit is wat regtig in die samenleving aan die gang is. Dit is waar oor die lewe gaan, ons probeer net die werkelijkheid uitbeeld. Dit is seker waar, vriend, vriendin, maar so ook is riool. Maar ons laat nie toe dat riool in die middel van die straat afdrywe nie. Dit is so makkelijk vir ons deesdae om ons gevoelens te raak, om gevoelloos te raak oor hierdie dinge. Ons sien hulle altyd in die hele tyd. Ons kry die goed op ons selfone. Onaangevraag. Dit is regtig 'n verleentheid om in die geselskap van de goeie vriende te staan, vooral kerkvriende, en dan is hulle televisie aan. En jy bloos wanneer op die skerm uitgeblaker word, hoe hulle 'n ander ou se vrou gaan kry. En al wat jy as skrywer moet doen, om jouself 'n topverkoper te maak, is om net 'n boek te skryf wat so vieslik is, so vol snert is, dat het onmiddellik verban word, en jy is oor na gesensasie. Hollywood het 'n kode van sensuur gehad. Suid-Afrika ook. Wat hulle op hulle self afgedwing het, maar hulle het baie jare gelede ingestem en dit herroep. Daar is geen kode nie. Dit bestaan nie meer nie. En weet jy hoekom, vriend, vriendin? Omdat hulle gesê het, ons het ontdek dat mense enigiets wat ons produseer na sal kyk. Enigiets wat ons sal produseer, sal hulle na kyk. En hoe meer snert, hoe meer geweld, hoe groter geld maak hulle. Hulle dis hulle vrywillige sensuur in Hollywood verwyder. En het lyk of die verdorwenheid en korrupsie van ons dag Sodom en Gomorra redelik mak maak. Die dansstyle, die musiek, selfs advertensies, die hele aanslag op die oog vandag, is die beroep op die ongeoorloofde aantrekkingskrag. Ek glo dit is deel van die duiwelse strategie, om die getrouheid, die verstand, die wil van die mens te laat dwaal, te laat weglei, en hy doen nogal goeie werk daaraan. Ek weet ons leef in 'n samelewing waar dit lyk asof almal dit doen, en het lyk nie so erg nie, want die ou in die straat doen dieselfde ding. Jy lees daaroor of jy sien dit op televisie. Dit laat my dink aan die seentjie wat op 'n straathoek gestaan het,
Die verkeer het voorbij gesuis en die lucht was rooi. Maar hij het van die randsteen afgestapt. En een man wat langs hem gestaan het, het om aan die hemp gegryp en om teruggetrek en gesê, moet nie daar gaan nie, seun, jy sal omgery word en jou lewe verloor. En die seentjie het gesê, wel, dit het gevaarlik gelyk, oom, maar al die ander het oorgekom met sukses. Die man het na hom toe gedraai en gesê, luister, seun, moet nie na die mense kyk nie, kyk na die verkeerslig. Vriend, vriendin, dit is goeie raad. God het vir jou en vir my riglyne gelaat, 'n gidsboek, 'n verkeerslig. Die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. En as jou voete veilig in sy woord geanker is, dan gaan jy die verskil ken tussen reg en verkeerd, tussen dit wat aanvaarbare Christelike gedrag is en dit wat sonde is. Die dame sal dan weet hoe om aan te trek vir die oë van Jesus. Die mans gaan dan weet hoe om te lees, wat om te lees, sonder om 'n skuldige gewete te hê. Die standaard is natuurlik 'n baie hoë een. God se standaard is altyd daar. En God gee jou ook die krag om daar volgens te lewe. Let op hierdie tekst, Filippense 4 vers 8, is een van my geliefkoosde tekste. Verder, broeders, en ek gaan bysit, susters, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien, wat er deeg of wat er prysenswaardige saak daar oog mag wees, rig julle gedagtes daarop. Ek kyk elke oggend na hierdie teks. Daar waar ek my tanden borsel, is die tiende muur met prestiek vas. Met hierdie Bybelse benadering sal jy sien wat dit sal doen aangaande wat jy op televisie kyk, sal jy dit sien. Alles wat waar is, alles wat eerlik is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loofwaardig is, lofwaardig is, as dit geestelikheid bevat, as dit God sal behaag, bedink alleenlik hierdie kategorie dinge. Dit beteken ons kan nie televisie in ons huis hê nie. Nie is vir die nuus nie, dit is negatief, negatief, negatief. 'N tyd gelede was die hoofartikel van die tydskrif Life, getiteld Sex Moves to Prime Time on TV. Die kern van die hoofartikel was om die feit te betreur dat snert en seksflieks uiteindelik die huis binne gedring het. En op prime time, wanneer enige ouderdom kind daar is, tussen 6:00 en 9:00 in die aand. Hulle was nie meer alleenlik onder op die straathoek of by die theater waar die ouers kon sê, nee, jy kan nie soontoe gaan nie. Dit was nie meer alleenlik net daar nie. Hulle het nou die gesinssirkel binne gedring. So snert is nou in jou sitkamer. Daar waar die familie altaar veronderstel is om te wees. Dit is deel van die duiwelse grootste strategie om die gedagtes van kinders en van mans en vrouens te mislei. So die eerste van die groot misleidings van die duiwel is dus materialisme. Nommer 2 is die beheptheid met enigiets wat te doen het met seks. En nommer 3 is die aanbidding van die wetenskap. Moet my nie asseblief verkeerd verstaan nie. Ek bevorder nie onkunde nie. God het vir ons 'n redelike verstand gegee.
En hy verwag van ons om dit te gebruik. En daar is echter een valse aanbidding van die intellect vandag, wat mans en vrouwens van die ware God af weglei. Baie jare gelede was daar hierdie drijfkracht om wetenskap in een proef, van hierdie drijfkracht om wetenskap in een proefbuis lewe te skep. Julle sal het onthou. Wetenskaplikes het gevoel dat hulle op die punt staan om die lewensbeginsel in die proefbuis met sukses saam te stel. Nou, ons allemaal weet van die DNA molekule. En een wetenskaplik het gesê, ek vind dit nie meer nodig om in God te glo nie. Ons het nou genoeg kennis, sê hy. Ons weet hoe. En ek wonder dikwels hoe God moet voel, wanneer hy afkyk en die nietige mensdom soos 'n miersnes sien speel in die laboratorium, met sy experimente en sy ander klein uitvindsels, mans in die ruimte in lanceer, nadat die mens die digitale stelsel ontwikkel het, wat nou die hele wêreld bedek, met der duisende van statiese satelliete, wat bo die aardkors zweef, sogenaamde inentings vervaardig, en met dit experimenteer heidiglik, en die dood van der duisende veroorzaak, een ander land onuitgenooid binnendring, met vierpijl bomme en tanks, die ouwe tehuise, kindertehuise, hospitale verpletter, en dan oor hulle prestaties, hulle self verlustig. En dan spog ons mense, en dink ons, dat ons die wetenskap bemeester het. Ons dink ons weet so baie. Dan kom ons tot die gevolgtrekking, dis nie meer nodig om in God te glo nie. Dit is vir ongeskooldes. Vriend, vriendin, die natuurwette is niks meer as die ontdekking van die manier waarop God sy heelal beheer nie. Ek en jy leef in 'n ongelooflike tydperk. Wetenskap het soveel gedoen om die lewe hier op hierdie planeet aangenaam en gemaklik te maak. Ek sal dit nie vir 'n oomblik ontken nie. Die dinge wat moderne wetenskap na ons beskawing gebring het, is eenvoudig verstommend. Maar vriend, vriendin, daar is net een krag wat die goddelose hart van die mens kan verander. Daar is net een krag wat die goddelose hart van die mens kan verander. En dit is die krag van God se geliefde en sy genade. Dit is die krag van God se liefde en genade. Het jy jouself oorgegee aan die invloed van daardie transformerende krag en genade vanoggend? Met private aanbidding. Het jy jou aan die invloed van daardie mag totaal vanoggend oorgegee? As jy dit nie gedoen het nie, is hy nog nie in jou nie. Ek kan vandag sonder voorbehoud vir jou sê dat niks regtig in plek val nie. Niks maak werklik sin nie, totdat jy Jesus in jou hart innooi. Die ongelowige in hierdie deurmekaar tyd word gekonfronteer met probleme en vrae waaroor daar geen menslike antwoorde is nie. Die Bybel alleen openbaar die pad van geloof wat die wêreld kan oorwin. En sonder 'n hoop buite hierdie wêreld, waarvoor sou jy in elk geval lewe? Hierdie tydelike plesier van die lewe buite Jesus Christus is vlak en van korte duur.
so geen materialisme vergelijk met die leven voor Jezus nie. Geen seksuele verslaving vergelijk met die leven voor Jezus nie. Geen mens wetenschappelijke prestatie vergelijk met die leven voor Jezus nie. Jy moet alle paaie wat naar je gedachten toe lei, bewaak. Ek kan vandaag zonder voorbehoud voor jou sê, niks rechtig val in plek nie. Niks maak werkelijk sin nie, totdat jy Jezus toelaat om jou verstand ten volle te beheer. Bladsy 258 van Desire of Ages. Ek weet nie wat die Afrikaanse verwysing is nie, maar in die middel van die bladsy sê dit, God will not take control of your mind without your consent. 258 Desire of Ages. Jy moet elke ochtend jou verstand aan die Here oorgee. Jy moet Jesus vra om jou verstand te beheer. Om een laar van engelen om jou te zetten, dat jy die dinge nie raak sien nie. Een gewelddadige strijd woedt 24 uur per dag om jou en binnen jou. Ellen White sê, as ons oë kan oopgaan en ons kan sien wat die aangaan, sal ons verstom wees. Dit is die onsigbare oorlog vir beheer van die verstand. Die strijd om jou verstand in die, daar die strijd is boosaardig. Dit is intens, dit is onverbiddelijk en dit is onrechtvaardig omdat Satan nooit rechtvaardig speel nie. En die reden hoekom dit so intens is, is dat jou grootste bate jou verstand is. 2 Korintiërs 10, 3 tot 5, al wandel jij in die vlees, voer je niet oorlog volgens die vlees nie. Met andere woorden, jij beklein niet met een geweer nie, of met een sambok nie, of met je hond wat je helpt nie. Je beklein niet met politiek nie, je beklein niet met geld nie, je beklein niet met al die humanistische manieren nie. Want die wapens van jouw strijd is niet van vlees nie, maar het goddelijke kracht om vestigings te vernietig. Vestigings te vernietig. Ons vernietig argumenten en elke verhewe mening wat tegen die kennis van God geopper wordt en neem elke gedachte gevangen om Christus te gehoorzaam. Neem elke gedachte gevangen om Christus te gehoorzaam. So die strijd hier binnen is die felste strijd wat je ooit zal trotseer. Jij wordt gemaakt of vernietigd vanuit jouw verstand. Mag jij geïnspireerd wees om als oorwinnaar oor jouself te heers, met Jesus als je vernoot, zodat jij tot jou volle potentieel kan leven en tot dienst in die wereld kan wees, eerder als om jouself als een bedeesde in een bedeesde leven te berus. Die moeilijkste strijd wat je ooit in jouw leven zal vechten, is die strijd binnen jouself vir beheer oor jou verstand. Die strijd om beheer oor jou verstand sal van die grootste gevechte wees wat binnen die stilkamers van jou eie siel beveg sal word. Die moeilijkste strijd, jy sal ooit moet veg, gaan oor wie jy toelaat om jou verstand te beheer. En van al die werkelijke belangrijke gevechten wat jy ooit gevoer is, is die grootste in jou gedagtes. Dit is een strijd waar die wereld glo jy kan wen. Maar hulle is verkeerd.
Die enigste succes is om Jesus beheer oor jou verstand te gee. Dit is een epische strijd, wat jy nooit sal sien nie. Dit is die enigste strijd wat jy moet wen. En hoe wen jy? Jy wen deur Jesus toe te laat, om oor jou verstand beheer te neem. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie, dat U aan ons kant is, en dat U hierdie geveg namens ons veg, want ons sien nie wat om ons aangaan nie. En liewe Heer, soos Desire of Ages 258 vir ons sê, ons vra U om ons verstande oor te neem en te beheer. Want ons weet ook, Desire of Ages 324, die eerste paragraaf, sê dat wanneer U inkom, doen U die wonderwerk in ons. U is ons verdediging, ons beste verdediging. En waar U is, kan Satan nie daar bly nie. So liewe Heer, elkeen van ons nou op hierdie oomblik, nooi U in ons lewens in. Neem beheer van ons verstande oor. Wees ons vernoot, Preke 3, 5 en 6. In alles wat ons doen, alles wat ons besluit. Maar ons besluit nou, dat U moet beheer van ons verstande, en ons weet, ons moet dit elke oggend doen met ons private aanbidding. Moet ons U beheer van hierdie verstand gee. Want dit sê ook vir ons, dat as ons dit nie doen nie, is Satan in beheer van die verstand. So dit is 'n wilsbesluit by ons van vandag aan, dat ons U elke oggend beheer oor ons verstand gee. Ons doen dit wetend. Ons vat die beheer uit Satan se hande uit en ons plaas dit in U hande, Heer. Liewe Heer, dit is 'n lewe wat baie moeilik is. Want ons is betrokke in 'n oorlog en ons kan nie sien wat om ons aangaan nie. Ons enigste verweer, ons enige beskerming, enigste beskerming, is dat U ons gedagtes beheer en dat U binne ons lewe en dat U ons help met elke besluit, elke gedagte moet ons gevange neem. Tot eer en verheerliking van U naam, tot eer en verheerliking van U koninkryk. Elke gedagte. Hoe gaan ons het gevange neem as U nie hier is nie? As U nie hier binne is nie? Ons kan hierdie geveg nie wen nie. Dis hoekom ons vir U ons gedagtes gee nou op hierdie oomblik en vanaf môreoggend, elke oggend met ons private aanbidding, gee ons ons gedagtes oor aan U. Beheer dit vir ons, Heer, asseblief. En mag ons Filippense 4 vers 8 uitlewe. Mag ons net toelaat ons gedagtes gaan op daardie kategorieë wat in daai tekst so duidelik uitgespel word. Mag ons net dink, net dit dink, wat veroorsaak dat ons op die ewige lewe fokuseer en op niks anders te hier wat tydelik is nie. Alles is tydelik. Alles word as. Maar ons het 'n hoop. Ons lewe met 'n fokus. Met 'n fokus om te volhard om hierdie reisies in die lewe te kan klaarmaak met U hulp en die krag by ons. Dankie dat U elkeen van ons gaan help met ons gedagtes. Dankie dat U beheer ons gedagtes oorneem en dat U die wonderwerk binnekant ons doen. Daardie wonderwerk kan ons nie sonder lewe nie. Ons is verslaaf aan daai wonderwerk, Heer. So kom in, neem oor, neem besit, neem beheer. Ons is die baba vernoot in hierdie vernootskap. Lei ons tot daardie wenstreep. Wanneer U ons liggame gaan verander. Wanneer U dan uiteindelik 1000 jaar daarna met sonde gaan wegdoen vir altyd. Wat 'n wonderlike vooruitsig. Maar die geveg moet ons nou hier wen.
tussen ons oore. Daai geveg moet ons nou hier wen. En ons doen dit deur u beheer te gee. Dankie dat u ingekom het. Dankie dat u beheer oorneem. Dit is ons gebed in die naam van Jesus. Amen.